Om die Jesuslewe te ontdek, beteken om al hoe meer te ontdek wie Jesus is. En hoe beter ons hom leer ken, hoe meer ontdek ons ook wie ons is. Mense wat deur God geskep en geroep is om net waar ons is, soos ons gaan, sy storie te deel en sy koninkryk te bou. Maar Jesus het nooit bedoel dat ons hierdie reis alleen aanpak nie. Daarom maak hy ons deel van sy kerk. Kerk is nie net 'n plek waarheen ons op 'n Sondag gaan nie. Kerk is 'n nuwe familie waarin ons behoort en waardeur ons mekaar vorm. Ons sien dit in Kerk Sonder Mure raak wanneer kinders elke week in klein groepe ontdek dat hulle veilig is, geliefd is en vir Jesus kan volg. Ons sien dit wanneer tieners hulle vriende saambring, moeilike vrae vra en hulle identiteit in Jesus ontdek. Ons sien dit wanneer volwassenes besluit om nie meer in isolasie te leef nie, maar deel te word van groepe waar geloof saam geleef word. Ons sien dit wanneer mense doelbewus tyd maak om saam te bid, omdat ons weet dat geloof groei wanneer ons alles met ons Vader deel. Ons beleef dit wanneer honderde vrywilligers kies om met 'n nederige hart ander eerste te stel en met vreugde te dien. Maar soms ontdek ons die waarde van die kerk die duidelikste wanneer die lewe nie volgens plan verloop nie. Want dit is maklik om te sê kerk is familie totdat jy een nodig het. Iewers hierdie jaar was daar iemand wat in ons geloofsgemeenskap dalk gewonder het: hoe gaan ek deur hierdie tyd kom? Vir sommige was dit trauma. Vir ander was dit ernstige siekte of die dood van 'n geliefde. Vir 'n kind was dit die onsekerheid van ouers wat skei en vir 'n enkel ouer die druk om alles alleen te probeer dra. Vir 'n werksoeker die vraag: is ek nog goed genoeg? En juist daar word kerk meer as 'n Sondag. Daar word kerk 'n groep mense aan wie jy behoort. Mense wat nie noodwendig die situasie kan verander nie, maar wat kan luister, saam bid en kan herinner, jy hoef nie alleen hierdie pad te stap nie. Kerk Sonder Mure se netwerk vir lewe sentrum is vir baie mense die eerste veilige tree. In hierdie jaar sover is byna 800 mense deur persoonlike berading, terapie en pastorale sorg ondersteun. 40 mense het deur ons beroepsforum werk gekry. Hierdie beteken vir hulle nie net 'n salaris nie, maar waardigheid, hoop en die geleentheid om weer asem te haal en vorentoe te kyk. Meer as 250 mense het reeds deel geword van een van die 7 ondersteuningsgroepe. Ondersteuningsgroepe soos Grief Share vir mense wat rou, Divorce Care vir mense wat deur egskeiding geraak is, Living Grace vir mense wat met mental health uitdagings leef en Addiction Recovery vir mense op pad na herstel. En so terwyl ons vandag terugkyk, kyk ons ook met verwagting na die volgende kwartaal waarin ons doelbewus na mekaar kyk deur 'n bril van vriendskap. Miskien is jy vandag op 'n plek waar jy voel jy moet alleen cope. Miskien dra jy iets waarvan niemand anders weet nie. Miskien is jy moeg of moedeloos of onseker oor wat volgende is. Ons wil hê jy moet weet, jy hoef nie alleen te gaan nie. Hierdie gemeente is meer as 'n plek waar ons saam aanbid. Dit is 'n familie wat saam die Jesus lewe ontdek. Wil jy nie vandag 'n tree nader gee nie?